Môre geliefde, welkom saam met my op hierdie donderdag wat baie name het, maar onder andere ook Wit Donderdag genoem word. Want is op hierdie dag waarop Jesus sy disippels se voete gewas het. Dis hierdie dag waarop hy die nagmaal ingestel het. Maar is ook op hierdie dag waar hy 'n nuwe verbond met my en jou kom sluit het, deurdat hy vir sy disippels gesê het: Ek gee aan julle 'n nuwe verbond, dat julle mekaar moet lief hê. Hierna is hulle Olyfberg toe, van daar af is hulle Getsemane toe, en is hy gevange geneem, en in die nag ook voor die Sanhedrin, die Joodse Raad en uitgedaag. Daarom ons teks vanoggend, die woord vrede, maar vrede van binne. Kom ons kyk wat sê Esegiel vir ons hierin. Ek sal met hulle 'n vredesverbond sluit en roofdiere uit die land verwyder. Hulle sal veilig woon in die woestyn en in die ruigtes slaap. Dis die wonderlikste nuus vir my en vir jou as God se kind. Ons hoef nie angstig te wees en ons af te sloof deur te wonder wat van ons kinders gaan word as ons nie meer hier is nie. Want Jesus is hier. Hy is die een wat vrede gee. Hy is die een wat ons ten volle beskerm, ongeag waar ons ook al is. Laat ons nie Hebreërs 13 vers 5 vergeet, as Jesus sê, ek sal jou nie los nie. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Jesus beloof ons sy vrede. Ons hoef nie bang te word, bekommerd te raak. Kom ons hoor en glo wat hy vir ons gesê het in Johannes 14 vers 27. Ek laat vir julle vrede na, my vrede deel ek met julle. Ek gee nie soos die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld of beangs wees nie. Geliefde, neem vandag hierdie belofte. Maak dit jou eie. Bid dat Jesus hierdie vrede sal gee, hierdie vrede van Filippense 4, wat baie meer is as wat ek en jy self kan oordink. Jesus gee dit vandag vir jou in jou blydskap, maar ook in jou hartseer, in jou voorspoed, maar ook in jou teëspoed. Neem dit vandag, want hy is Jesus groot bo almal. Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel. God is met ons, reddende Here, lewende woord. Here, nie meer twyfel, vreugde en blydskap, lewe in oorvloed gee U, Immanuel. God is met ons, reddende Here, lewende woord. Here Jesus, ek wil my oë op U hou. U, die Prins van Vrede. Dankie vir wat U ook op hierdie donderdag vir ons gedoen het, toe U op aarde was. Amen. Mag jy saam met my 'n wonderlike dag hê.